as die swart van die nag my vasklem, en die eensaamheid my tentakel wurg, dan is sy daar, dansend op my kussing, bed en kamer. In die silwer van die volmaan is sy kamee beeld skoon, maar daar is 'n koue swart masker oor haar gesig. Maar sy versag die alleen wees, salf die verlange en verhoog die droom se krag. Hierdie is deel van 'n droomreis saam met 'n barbaar en 'n gemaskerde droomdanser. 'n reis van ontdekking, van herontdekking, een van hartseer en van liefde. Sieraad, deel 1. Hoor jy die hingshoewe waar dit 4 vonkies voor jou kamervenster trap? Maak oop jou gordyne en kyk na ons. In die maanlig is my hare en baard bleek goud. Sieraad in blou silwer en sy maanhare spat soos weerlig flitse as hy ongeduldig met sy kop speel. Klim deur jou venster, ek sal jou uithelp en aanvat en voor my op sy rug laat sit. Moenie bekommerd wees of skrik omdat daar geen saal of toom is nie. Ons sit op 'n vars gekeurde reënboogkombers en ek stuur sieraad met my gedagtes. Ons het nie woorde nodig nie, ons praat die hart se taal met mekaar en skryf dit op die siel, die soekende siel wat sy soektog voltooi het en sy prys gewen het. Streel hom met jou vingers, leun vorentoe en fluister jou naam in sy oor. As hy saggies rinnik, dan vat jy die towertoom met jou drome vas en stuur hom net waar hy wil gaan. So nie, leun teen my bors, ek sal hom stuur. Kyk af, en vat my voorarms vas. Kan jy sien dat ons opstyg, op en op, tot tussen die wolke in vat ons die Melkweg, weswaarts. Voel jy die wind wat speelstreel op jou wange, met vlindervingers kam deur die pragt van jou hare. Proe hoe die hemel ruim jou karmosyn lippe tergens soen. Voel jy die tamboerslaaf van my hart as jou sagte, ferm lyf teen my wieg, in 'n ritme met sieraadse galop. Ek voel die onstuimige polsende dans van jou ontwakende vroulikheid en die bloed geweerskoot in my ore. Kyk, daar links van ons is die wolkekinders se kleuterskool en regs is die reënboogmensie se waterpaleis. Sien jy daai klomp persvleende draakies? Kyk, op hulle rug sit daar sulke goue mannetjies met groot rugsakke op. Sien jy dit? Dit is die Brasou-dwergies. Hulle glo dat die sterretjies altyd vrolik blink en al glimlaggies jou saamroep en nader wink. Daar eenkant op 'n wolkbank sit daar 'n klomp mannetjies met 4 vaste klere aan. Sien jy die groot sunlight bottel langs hulle? Hulle moet sorg dat die son se lens altyd mooi blink is. Saanstrale, duikpakke en Kirby-stofsuiers, want hulle moet sorg dat die maan se krater skoon en helder is. Sien jy daai bondkorrelkoppies wat lyk soos klomp blikke? Dit is die plaskonpiete. Hulle moet die reënboog se kleure verf met spesiale verfwerende verf. Dit mag ook nie skilfer nie. Maar nou moet jy vashou, my droomdanser, want ons duik af aarde toe. Kyk hoe glinster sieraad se groot vlerke as hy die vlug stadig begin rem. En kyk, onder ons kaleidoskoop die namme oop, so eteries mooi, soos 'n silwer see, 'n see van sand met hoë krombranders en golwe. Volgens die Namakwa-taal beteken dit plek waar daar niks is nie. Kyk ver vorentoe
Die blink dam van Atlantiese Oseaan. Sien ook daar die skuimdruppels dans as die golwe teen die rotse breek. Hoor hulle triomfantelike krete wat in die sagte nag ingespat word. Kyk hoe blink die straatligte van 'n slapende loederits. Rook se verskeurde asem en die see koue waseme hang soos 'n vuil donskombers wat snoesig oor die geboue vou. Sien jy daar links tussen die krommings van die vlak staan duine, die bonkige silhouette van eensame geboue, ja, of vergete wonings. Ek stuur Sirat langs tot 'n groot, verweerde huis, en die sand spat soos diamante onder sy hoewe uit, as hy swiepend sy gang stuit. Ek klim af, vat jou om jou uurglasmiddeltjie, lig jou af en sit jou saggies neer. 'n deur kreun huil oop, en 'n gesekelde figuur kom stadig aan. Ek voel die skok ruk deur jou as hy nader kom. Liefling? Hy sweef oor die sand. Sy voet beweeg nie eers nie. Jy druk stywer teen my vas, en deur jou hartstogmantel voel ek jou ril en bewe. Moenie bang wees nie, droomdanser. Hy sal ons niks doen nie. Hy is maar net eensaam en honger vir woorde. Hy kom staan voor ons, sy oudheid se nagjurk in handbreedte van die soem, en onder die jurk glinster die vuil bleek sand van die sagte nag. Naand, onkel Wolfgang. Ek steek nie my hand uit nie. Naand, Saibi. Naand, schöne Mädchen, wo bist du? Sy praat nie Duits nie, onkel Wolf. Sy is, ek weet sy is jou droomdanser, ou seun. Ek weet alles. Kom, en maak koffie. Hy draai om en sweef na die verwaarloosde huis. Kom sit voor die kachelvuur. Die woestyn se asem is koud en sy greep is ysig. Hy sweef om en raak doenig by 'n ou douwerstoof. Ek is seker ek skyn deur. Hierdie sluier ons mos net van reënwolk hartstog en met sterspatsels versier. Ek is al skaam, alles hy is spook, 'n vriendelike ou spook. Gun hom die vae silhouette van jou volmaakte vroulike liggaam. Sy vrou is jare voor Kolmanskop getref het dood. Sy is van die rotse geslaan, dig by Loederits, en hy het hier agtergebly toe die mense Kolmanskop verlaat het. Dis vreeslik. Hoe is hy dood? Van hongerte en 'n gebroke hart. Ek voel die skok en hartseer deur die soepel lyfie en druk haar vas. Ek asem die mystieke geur van Channel No. 5 in, as ook die muskus wasem dans van 'n bekoorlike vrou, 'n droomvrou. Pakhand drink ons towerkoffie uit gister se blikbekers en praat in gister se taal. Seer verlangtaal, met verskuilde lekker lag en stikkende trane daarin. Ek help droomdanser op Sirat se rug en klim self op. Hierdie keer sit ek voor haar sodat haar slanke arms om my knel en haar kontoure teen my rug vlamvuur druk. Dankie onkel Wolf, koor ons saam. Dankie vir julle. Hy aarzel. In die maan se lig is die silwer trane op sy gekreukelde wange. Gaan jy vir tante Greta sê ek verlang na haar asseblief? Ons maak so, onkel Wolf. Sirat ken die pad na die rotse en ons vlieg laag oor die sand en geboue. Bokant branderspoeg en blink nat rotstentakels wag ons totdat haar gesig in die malende water verskyn. Die gesig is so watersag, die silwer hare drywend om haar kop. Sy kyk lank
en stil na ons. Dan blom die soet glimlag om haar mond. Dankie, Sybi, en jou droomdanser, dat julle die ou vrou kom groet het. In haar blou oë borrel die vraag na bo, voordat haar mond dit kon uiter. Ja, dit gaan goed met onkel Wolf, tante. Hy verlang na jou en is lief vir jou. Maar hoekom is ons nie dan by mekaar nie, Sybi? Tante Greta, jy moet eers rustig wees en jou nie langer oor hom bekommer nie. Hy wag voor die kaggelse vuur vir jou, moet nie langer bang wees en dan sal julle weer by mekaar in die gees kan wees. Sira vlieg op sy eie dieper dinamik in. Ek voel hoe verdriet deur haar ruk en droomdanser se trane is warm op my rug. Dieper en dieper die woestyn in. Dan pylreg na 'n hoogryk duin, waar die silhouette van 'n eensame gemsbok die nagkim versteur. Geskryf deur Sybi Kleinhans. Ai Maggie, jy het alles kom deur mekaar krap. Maar ek stem saam met jou, dis so lekker om met Sybi te gesels. Ek dink ons moet dit sommer nou doen. So, kom ons doen dit nou. Sybi Kleinhans, Ouma Defu, 'n lewende legende, skrywer van 16 boeke en nog 'n paar wat op pad is, né? Kan jy dit glo? Dit is van die Suid-Afrikaanse polisie tot 'n huursoldaat, van 'n huursoldaat tot 'n plaasbestuurder, skrywer en digter. En ek dink, 'n leeuskieter het jy gesê. 'n leeuskieter en 'n melkery voorman, hè? En 'n enkel ouer. Ongelooflik. Dit is 'n lewensverhaal wat klink soos iets uit Hollywood uit, né? Soos 'n Hollywood rolprent. Ja, Vertel ons asseblief oom Madifu, vertel ons. Is 'n Karoo movie. Ek is in 1951 op die plaas Kleinhansrus gebore en ek is skool op Kroonstad. In 1968 het ek aangesluit by die Suid-Afrikaanse polisie en is uitgeplaas Pretoria toe, Johannesburg blitspatrollie en ander en goed. 71 het ek gaan boer en miskien moes ek in die polisie gebly het, want dit is toe die avontuur my aan die keel beetgery. Ek het deeltyds grootwildjagter en ek het huursoldaat geword, ook deeltyds. Ek is toe later oor, omdat die asma my gevang het, allemaal naartoe dat ek verkoop en in die langkloof het ek my besigheid verloor deur 'n fout op die kontrak, maar dit is daar gelaat. Ek het toe gaan aansluit by die destydse Suid-Afrikaanse Ontwikkelingstrust as natuurbewaarder en landboubeampte. Die instansie is toe later deur die departement landbou oorgevat. Ek het aangegaan met my werk, maar die asma het my gedwing om in 97 medies af te gaan. En ek is 31 jaar geskei, het my seun Reinhard alleen grootgemaak van sy pa af. Ek het ook 'n dogter wat 10 jaar ouer as hy is. Maar ek het toe gaan na die departement landbou, het ek gaan my broer se melkery op die plaas Kleinhansrus gaan bestuur. En ek het die voorreg gehad om vir 19 jaar en 10 maande in die kamer te slaap waar my moeder destyds geboorte aan my geskenk het. Die melkery is verkoop en ek het maar swerwer geword. Pensionaris en swerwer. Ouma Defu, so skryf vat verskriklik baie tyd. En om 16 boeke te skryf dit is 'n prestasie. En ek wil net graag weet, wat was die motivering vir daai eerste boek? Ek het begin skryf omdat ek eensaam is. My eerste boek het in 2013 uitgekom en ek het nou pas nommer 16 uitgegee, maar daar lê 'n paar wat reeds geskryf is by my nuwe uitgewer Helene Malherbe. My boeke is ek het die Madefu boeke begin, ek het nou al 3 van hulle uit waar ek as Ouma Defu, wat my bynaam onder die swart nasie is, wat beteken groot baard, gesprekke met diere, insekte, enige vleiende goed, alles, alle goggas, gesprek tree
maar my diere het almal klere aan, ontwerpersklere eintlik. En dan het ek aksieboeke geskryf en ek kom onwillekeurig is daar van elke storie, in elke storie, deel van my lewensstorie. Ek spits my nou toe op avontuurverhale, fiksie soos hulle sê, maar ek dink ek skryf al die seer en die selfverwyte uit my verlede uit, nou in boekvorm uit. So oom Madevo, is daar enige iets wat jy met die luisteraars wil deel? Ek wil graag iets met die luisteraars deel. Is dit, as jy skryf, as jy 'n vers maak, gaan skep hom uit jou hart uit. Moenie laat blink woorde en vreemde name jou handprik aantrek nie. Skryf uit jou hart uit en maak leeg. Haal jou eienaars, jou begeertes, jou drome uit en sluit op papier vas. Sybe, baie dankie dat jy deelneem ons program. Ek wil van my kant af sê, dit is regtig vir my 'n voorreg om jou gedigte voor te lees. En die een van die muurtjie wat so knyp loop, sal my altyd bybly. Ons speel vir jou die spesiale liedjie wat baie naby aan jou hart is. En daarmee sê ons vir jou baie dankie vir baie goeie raad wat jy vir ons gee. En sommer dankie vir die verskil wat in elkeen van ons se lewe maak met jou skrywe. Ja. Through his indifference, a heart that cared, that went unshared, and slowly died within his silence. Now solitaire's the only game in town, and every road that takes me down. And by myself it's easy to pretend I'll never love again. And keeping to myself I play the game. Without you, love, it always ends the same. While life goes on around me everywhere, I'm playing solitaire. Another day, a lonely day, so much to say that goes unspoken, and through the night